Soms kan dinge by die werk verkeerd loop. Spanning kan tussen kollegas ontstaan of jy kan ongemaklik voel oor sekere praktyke in die werksplek. Dit is heeltemal in jou reg om jou stem te laat hoor. As jy al probeer het om 'n probleem op die plaas of in die pakstoor waar jy werk op te los, of as jy ongemaklik voel om dit direk met 'n toesighouer of bestuurder te bespreek, bied SESA 'n alternatiewe opsie aan. Die Voice for All program, 'n veilige en vertroulike manier om werksplekklagtes aan te meld en 'n regverdige proses te begin om dit op te los. Hoe werk die program? Dien jou klagte in deur net 4 eenvoudige stappe te volg. Gaan na www.sesa.co.za. Klik op die Grievance knoppie in die boonste kieslys. Gaan na die onderkant van die bladsy en klik op Lodge a Grievance. Voltooi die vorm met soveel besonderhede as moontlik. Jy kan ook met SESA in aanraking kom deur ander platforms soos WhatsApp, tolvrye telefoonlyn of per e-pos. Ons sal jou identiteit beskerm, maar ons het besonderhede nodig oor die klagte en die betrokke plaas of persoon sodat ons die klagte doeltreffend kan hanteer en bestuur. Sluit asseblief jou telefoonnommer of e-posadres in sodat ons vir jou kan terugvoer gee. SESA volg 'n gestruktureerde proses om klagtes regverdig te hanteer terwyl onafhanklikheid in elke fase gehandhaaf word. Onthou, SESA kan slegs help as die plaas 'n geregistreerde SESA-lid is en die klagte verband hou met SESA se gedragskode of standaardvereistes. Indien dit buite hierdie kriteria val, sal ons jou verwys na die toepaslike maatskappy of owerheid wat dan moontlik kan help, soos die Departement van Landbou, die Departement van Arbeid of die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie. Onthou, probeer altyd eers die interne klagteproses in jou betrokke werksplek. Praat met jou bestuurder of toesighouer indien moontlik. Maar as dit nie 'n opsie is nie, is jy nie alleen nie. SESA se Voice for All program is hier om jou te help om veilig en met respek jou stem te laat hoor. Jou stem maak saak.